Nou vir julle mensies daar buite wat nie boothengel as 'n faset doen nie en jy stel dalk belang daarin, wil ek net vir julle sê daar's 'n paar dinge waarna jy moet kyk. Eerste dink ek natuurlik is jou werksblad agter, jou stasie. Want julle sal sien die hoogte van die stasies van so aard dat jy kan die hele tyd regop staan en hengel en die goed is by jou hande. Julle sal ook sien dat die stokke sit redelik vorentoe, so met ander woorde jy kan hulle nie heeltyd raak stamp en jy weet jouself nou, ek wil amper sê in 'n knoop kry nie. Hierdie is so gemaak dat wanneer sou die vis hierdie stok aftrek, druk hy die agterkant van die stok vas. So met ander woorde, hy kan nie jou stok uit die radholder uittrek nie. Dink dan die tweede belangrikste ding, onthou, koop 'n boot wat in jou budget is. Daar's ouens met verskriklike groot bote. Ek self, ek noem hom skorro skorro. Ek het 'n klein bootjie, ek geniet my gate uit op my boot, is die ankerstelsel. Nou al hierdie goed is beskikbaar. Gaan tik in op YouTube how to anchor your freshwater boat, LTB. So met ander woorde, wat hulle doen is hulle sit twee ankers klaar vooruit met 'n balletjie in die middel, dan los hulle daai een en dan gaan hulle terug, gaan sit hulle ankers agteruit, maak hom vas, gaan na daai balletjie toe, haak hom. Met ander woorde, jy tel hom op en nou kan jy terugkom en jy kan die twee na mekaar toe trek en hom vastrek. Want sou jy hengel en die wind, veral op groot damme soos Valdam, Bloemhof, al hierdie damme, en die wind waai jou raak, is dit die slegste ding as jou boot skuif. Want onthou, ons hengel, ek wil amper sê, hengel stationary, of jy wil hê daai ding moet stil lê. Die aas moet nie skuif nie, so met ander woorde jou boot moet staan. Daar's behoorlike ankers, gaan force dit, gaan research dit ook, want dit is bitter belangrik, en die lengte van die tou. Jy weet, soos Eugene vanoggend vir my verduidelik het, hoe langer daai tou is, hoe minder kan jou anker sleep, want hy tel nie die anker op nie. So die lang toue is laat daai ankers moet plat bly. Klein goedjies, gaan leef jouself uit. Dit is verskriklik lekker. Die mooiste ding van dit ook, jy kan skuif as die vis nie byt nie. Ons het geskuif van die dieper water na die vlakwater. Ons gaan net nou babers in die sloep hengel. Jy kan dit alles doen met 'n boot. Jy kan jouself uitleef. Jy is nie op een plek vasgemaak nie. Ek het my gate uitgeniet. Geniet dit. Dis waar ek begin het, was by die LTB. Ek sal dit enige dag weer doen. Dit bly en is seker een van die lekkerste fasette wat jy kan hengel.